Ja, ek is soos heavy verveeld. Ek is ook moeg. Engels gepraat en is gerook. So ek weet nie hoe om subtitles op te sit nie. Ek sal dit uitfigure. Maar check, hierdie Amerikaners het soos, ek sweer vir hierdie video's of public appearance sit hulle soos undercoat en eyeliner. In 'n case. So ek het nou my neefie gehelp met meubels uit my ma se huis uit te kry. Sy maak my klaar. Haar persoonlikheidstipe is, sy is 'n ESFJ. Ek het al gemaak 'n toets vat, want dis vir my, ons is soos sulke on-offs, jy weet. Maar sy is 'n baie liefdevolle mens. Sy was haar hele lewe 'n verpleegster, so sy is klinies hektiek. En dis iets wat ek nie is nie. Is 'n kamorse in die agtergrond. Soos nou. En dan is hy in die kak oor iets. So ek dink wat soos die Israelies moes gedoen het, is as hulle regtig wou die score even maak, jy weet, soos daai eerste bombing en die tanks op die grens kry, en dan moes hulle genegotiate het. So die prisoners is nie regtig soos prisoners nie, dit is detainees. So dan word jy gedetain sonder enige, jy weet, jy word nie aangekla vir iets nie. En jy weet nie eers hoekom jy daar is nie. In any case. Nou kom weggekom het met die helfte. En al hulle hostages gekry het. Nou my probleem was, is daai transparty wat hulle gaan plat, omtrent al die mense kom van daai transparty af. En hulle het so half neergekyk op dit, jy weet, dat dit, jy weet, die Amerikaanse Republicans, jy weet, dat en groot koppe hier op YouTube, jy weet, ek is nie name noem en shit nie, jy weet, maar omdat dit soos liberaal is of whatever, en is bullshit. My kar se clutch is weer stukkend. En ja, dis vir een of ander rede het hulle nooit vir die ding soos jy weet, 'n clutch botteltjie ingesit nie. En is 'n sealed unit. So as jy wil brake fluid ingooi, moet jy weer die gearbox uithaal. Dis belaglik. Dis 'n Ford. Ek check Trump het soos 'n oue zap gegooi daar by 'n Ford plek. Dis so half wat hom maak. Alles voel vir my soos hier is hierdie ou, iets Groenewald wat ek sien baie channels soos, jy weet, op het. Nou moet die volgende president, ek het nie 'n clue wie hierdie ou is nie. Alles voel vir my so CIA plans, jy weet. Hulle vra hoekom daai mense in Minnesota so aangaan. Jy weet, wie is hierdie mense, wie dit hulle gestuur of wie van dit. Maar daar in Iran is dit baie dieselfde ding. So. Ek het altyd gedink, jy weet, as daar 'n nuclear holocaust is, is ons okay, want ons is nie belangrik nie. Maar met ons nuclear aktiwiteite, jy weet, was ons actually op op die lys. So ek dink my hond is kapot. Hy is bietjie kapot nou. Gaan my weer 'n Rottweiler kry en maar weer mense bribe wat hy gebyt het en bla bla bla, jy weet. Sorry, jou hond is dood. Maar hulle raak beter. So ek check hierdie Jordan Peterson wise ass, jy weet, moes vir 8 dae na Russiese rehab toe gaan of iets. En sy dogter gaan fok rond saam met Andrew Tate, daai Romeinse fucking nitwit, jy weet. So glad nie. YouTube is boring, man. Hierdie Europeërs verloor hulle nuggets elke keer. Tariffs. Ek lees daar in die comments en sê hulle, ja, take your rockets or fuck off. Nie wat 'n dull moment soort van, en dan is boring. Ja, is amper al my ma se meubels nou ergens heen. Ek het nie spasie vir dit nie. My bakkie is 'n half tonner, so is definitief nie 'n moers Amerikaanse bakkie nie. Is onbekostigbaar. So gaan vir my baie spekbome, ek is mal oor die goed. Nou val hy om.